Wat is die evangelie? Dit is so 'n kernvraag vir gelowiges. Die woord evangelie beteken goeie nuus, maar die evangelie van ons Here Jesus Christus is tog soveel meer en dieper as dit. Om die evangelie beter te kan verstaan, moet jy vir jouself drie vrae vra. Die eerste vraag is: waarvan is jy gered? Jy moet weet waarvan jy gered is vir jou redding om vir jou gewig te dra. Die tweede vraag is: waardeur is jy gered? En die laaste vraag is: waarvoor is jy gered? Jou lewe moet verander wanneer jy jou redding werklik begryp. Om die eerste vraag te beantwoord, ek is gered van my ewige verdoemenis, die gevolge van my sonde, die ewige dood, die hel. Ek is gered deur my Here Jesus Christus, wat hierdie straf vir my sonde gedra het, opgestaan het uit die dood en my 'n kind van God gemaak het. En ek is gered om uit groot dankbaarheid deur die krag van die Heilige Gees goeie werke te doen tot eer van God. Dit is die evangelie.